Hartlike goeiemôre, dit is Maandagoggend, nee, dit is die 8ste Desember jaar 2025. My naam Danie Gerber, opgewonde, Jesus Christus is koning. Hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. Vandag gaan ons bietjie lees hierso uit Johannes 5 uit en dit gaan oor die bad van Bethesda. So ons gaan bietjie lees hierso. Vanaf verse 1, genesing van die siek man van Bethesda. Hierna was daar 'n fees van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die skaappoort 'n bad met 5 pilaargange wat in Hebreëus Bethesda genoem word. Daarin het 'n groot menige siektes gelê, blindes en krepeles en lammes, wat op die roering van die water gewag het. Want 'n engel het op 'n bepaalde tye in die bad neergedaal en die water geroer. Die een wat dan eerste ingaan na die roering van die water het gesond geword, aan watter siekte hy ook al gelei het. En 'n sekere man was daar wat 38 jaar aan sy siekte gelei het. Toe Jesus hom sien lê terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom: "Wil jy gesond word?" En die sieke antwoord hom: "Here, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word nie. En onderwyl ek kom, gaan 'n ander een voor my in." En Jesus sê vir hom: "Staan op, neem jou bed op en loop." En dadelik het die man gesond geword, sy bed opgeneem en geloop. Nou, hoeveel van ons voel nie vandag soos hierdie siek man nie? Hierdie man wat al 38 jaar siek en verlam en krepel en alles wat verkeerd was met hom was nie. Hoe voel jy nie vandag nie? Voel jy nie ook soos hierdie man nie? En net wag bietjie, dit het net bietjie my beurt ook kan wees, dat die engel net bietjie vandag sal kom en my bad sal kom roer, sodat ek ook net sal inkom en die Here net my sal aanraak, sodat ek genesing sal ontvang. Nou vandag wil ek vir jou sê, dat as my en jou ingestel, as ons gehoor ingestel sal wees by die Here, dan sal ons hoor dat die Here sê, jou badwater is besig om te roer. Jy moet opstaan. Maar ek en jy is baie keer so besig in ons struikelinge en in dit waarmee ons sukkel, dat ons sien nie die hand van God wat uitgestrek is om ons te red en te help nie. Ons is so besig om te worstel in ons probleme, want jy sien, my probleem is so groot. Niemand se probleem is so groot soos myne nie. Ons is so besig met dit en ons sien nie dat God staan alreeds en hy het sy engel alreeds opdrag gegee om die water te roer nie. En al wat ek en jy moet doen, staan op. En die Here wil vandag vir jou sê, Boeta, sissa, staan op. Staan op in oorwinning. Die water is besig om te roer. Klim in. Klim in en kry jou oorwinning. Die Here is gereed en hy sê vandag vir jou, vat jou bed en loop. Laat jy gaan opstaan. Wat se oorwinning kan dit wees? Dis miskien, ja, maar ek is nie verlam nie, maar ek sit met finansiële probleme. Staan op, vat jou bed en loop, want die Here het dit klaar uitgesorteer. Ek en jy moet dit net sien, ons moet dit net raak sien. Ons is so vasgevang in ons omstandighede. Jy sit met daai geestelike siekte van jou en jy kan nie daar uitkom nie. Die Here sê die engel is al reeds besig om die water te roer, maar jy moet opstaan. Staan op in jou geloof en vat jou oorwinning. Ja, dit is nie altyd maklik nie, nee. Hulle sê ja, as jy nie in my skoene is, dan kan jy nie praat nie. Maar ons almal het een of ander tyd 'n paar skoene aan wat 'n ander persoon nie wil aantrek nie. So, jy is in jou worstelstryd, maar is tyd dat ek en jy moet opstaan. Staan op vandag, en dit is die boodskap. Julle moet 'n geseënde dag hê, nee. So kom ons bid saam en ons vra die Here om ons hier in te lei. Halleluja, Abba Vader. Here, baie, baie dankie, Here. Ja, Here, partykeer is ons so vasgevang in ons eie stryd en ons eie dinge, dat ons U nie hierin sien nie. En U is saam met ons in hierdie storm. En ons bid en vra, Here, dat U die skille van ons oë sal afhaal en ons sal wys hoe U saam met ons is. En dat ons hierdie bad sal sien, hierdie bad van genesing wat oor ons gehang, Here, wat daar is. Al wat ons moet doen, ons moet opstaan en inklim. Here, lei ons, wees ons genadig en ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, vat jou oorwinning in Jesus naam. Geseënde Maandag. God bless.